Goeiemôre Hein, baie welkom hierso by die World Christian Gay Organisation se uitsending. Baie dankie vir jou tyd vandag dat ons met jou kan praat en met jou paadjie wat jy geloop het in die kerk tot waar jy is. Vertel ons meer van jouself. Goed, dankie Bobby vir die geleentheid. Ek praat graag oor hierdie saak en ek is 'n afgetrede predikant. Ek het drie dogters, waarvan een van hulle gay is, in 'n huwelik met 'n wonderlike skoondogter, waar ek twee kindertjies deur middel van KI dan ook gebore is. So ek is 'n oupa van gays. Van gays, ja, soos ons dit noem. Okay, en vertel vir ons, as predikant, hoe het die aanloop gekom met jou gedagtes wat verander het en jou dogter wat uitgekom het en hoe julle dit as ouers toe nou hanteer het? Goed Bobby, het gaan oor dat 'n ou vermoed jou kind is gay en dan hou jy dop en party daar en sê gerus as is nie so nie en dan weer tot op 'n dag dat ek besef het, okay, ek wil nou weet. En het ek my oudste dogter gevra, toe sy het my gesê ek mag nie vir pa sê nie. So sê ek, Dis al klaar antwoord. Ja, dit was die antwoord gewees. En Corneille was op daardie stadium, maar sy met haar zomerjaar besig, arbeidsterapie. En maar sy kom elke naweek huis toe en ek besluit die naweek sal ek met haar praat. Het al, soos baie keer is, hulle kom by die huis en dan sit hulle bagasie neer en dan is hulle weg na hulle vriende toe. Toe kon ek nou nie die Vrydag aand met haar praat nie. Maar vroeg die Saterdagoggend hoor ek van sy badkamer toe en toe sy uitkom, toe sê kom lê by ons. Terwyl sy ook by ons gelê het, en dit wat die Here vir ons baie goed was, terwyl sy by ons tussen ons lê, ons weet wat ons wil sê, ons hoef nie goed te sê wat ons nie moet gaan terug krabbel daar agter nie. En toe het ek vir haar gesê, ons weet, sy was redelijk geskok dat ons weet, want sy het gedink sy gaan dit Kan altyd wegsteek. wegsteek, né? En ja, en toe het ons 'n gesprek daar en toe het twee dinge gesê. Die eerste is dat ek gaan nou nie probeer verander nie. Want ek dink nie sy kan nie. Ek gaan eerder die energie wat ons daar sou kon gebruik, dat ons gebruik om, dat ons gedagtes verander. En dat ons al die goedes het. En daardie oggend het ons so saam gehuil en ek het vir al twee goedes gehuil, dat sy vir wat lê haar voor. Ek noem die verwerping en al daai goedes. Maar dit was vir my te heel daai. Maar die ander een was gewees dat sy vir 10 jaar, vandat ons uitgekom het van wat sy weet, vir 10 jaar 'n paar tree van my af elke nag slaap, alleenig worstel met al die goedes en ek weet daar niks van nie. Hoe oud was sy op daai stadium? Sy was 23 gewees. 23. Ja, goed. En hoe het jou gedagtes gedink daaroor, hoe gaan julle nou vir die gemeente, hoe gaan die gemeente dit hanteer, want jy was die enigste predikant op daai stadium by julle kerk toe nou al vir 30 of 35 jaar gewees. Ja, gelukkig die feit dat ek so lank daar was, vertrou die mense mens. Maar, en dit gaan oor die hele ding van ouer wees. Ouers het dieselfde vrese as wat gay ouetjies het. Vrees vir verwerping. Want wat gaan die kerk sê, wat gaan die vriende sê, wat gaan die goed. Ons het vir 'n jaar, het ons gevoel of ons so water trap. Dat die enkele persone daarmee oor gepraat het. Maar na 'n jaar het ons begin voel, okay, ons begin nou vastigheid onder ons voete kry. En ja, en toe sal nie geen stop nie. Toe wil ek alles lees wat ek daaroor kan lees en hoor wat ek daaroor kan hoor en al die dinge. So, ja, dis 'n proses van ook aanvaarding. En ek sê baie keer vir ouers, juist die ding dat die gay kind het jare gevat om hulle self te aanvaar. En dat hulle ook die ruimte vir hulle self gee. Al vat dit ook jare om dit te aanvaar en te verwerk. Ja, want dit vat 'n ruk vir ouers ook om uit die kas uit te kom. Vir een ding vir kinders om uit die kas uit te kom, maar vir ouers ook. Ook in kas uit. Jy het nou navorsing oor wat sê die Bybel van gay wees en hoe lees mens die Bybel, en uit die aard van die saak het julle Hebreëus en Grieks geneem op universiteit. So mens kan seker bietjie in daar gaan rondkrap in die oorspronklike tekste ook, of hoe het julle gemaak? Ja, kom ek sê so, wat die ek sal net sê ek is nou 'n kenner op Grieks en Hebreëus nie. Maar gelukkig ander ouens is. Daar is baie goeie artikels daaroor en verhandelinge daaroor geskryf wat ou dan gaan kyk. Die manier van kortliks oor die hantering van die Bybel. Dus ek myself gaan sê ek moet op 'n manier die Bybel lees, op 'n ander manier dalk. Maar dit het ek ook by die sinode gepleit voor. As ons twee goed kan verstaan, kan aanvaar dat Geys het nie gekies om by te wees nie. En nie op grond van enigiets anders as dat hulle dit vir onsself sê nie. En dan as jy 'n pad met hulle loop en hulle stories hoor, dat jy ook gaan besef hulle kan verander nie. Hulle is wat hulle is. En as mens dit sou kon aanvaar, dan kan alles verander. Want ons as gelowiges het ons so drievoudige ampt van priester, profeet, priester en koning. Nou die profeet ding doen ons baie maklik en lekker, want ons sê ons praat namens die Here met mense. En die kerk doen dit nog al die jare baie hard. Guys, maar daar is ook 'n priesterlike taak om langs die seer van mense te gaan staan en dit te verstaan en empaties daarmee handel en dan ook nie meer 'n gesprek tussen jou oor die huis of namens God met hulle praat nie, maar met hulle praat, maar op die ou einde hier so ook met God oor hulle praat. Te gaan sê, Here, hierdie ouetjies het nie gekies nie. Hulle kan nie verander nie. Kan ek die Bybel nog so lees? So verstaan? As hulle tradisioneel is. En wat dan van mense wat sê dis hoe dit in die Bybel staan. God is altyd dieselfde nou, vandag en môre en dit sal nie verander nie. Wat sê jy vir so iets? Want mense kan nou maklik sê, dis vir jou fyn om dit te aanvaar want dit is jou dogter. So nou kies jy om die Bybel anders te lees, want as jou dogter nou nie gay was nie, dan sou jy dit nou nie so dalk so geïnterpreteer het nie. So kom ek begin met die eerste ene van my dogter en van ja, baie mense het my daaroor verwyd. Dit was die begin van alles. En dit is waar 'n passie vandaan kom. Ek sê altyd jou hart kan baie keer op die grond val en hy stikkend. Jy dink hy gaan nooit weer aan mekaar kom nie. Maar dan in my geval toe sê ons 'n jaar, toe kom hy by mekaar. En dan het jy een van twee keuses vir jou hart. Dat het nie weer dieselfde ding deurgaan nie. Jy kan of hom hard maak of hom toebou of wat ook al. Of jy kan hom sag maak, dat hy soepel is. Ons het gekies dat hy soepel is. Niet hy ou hart vir gees, nee. Van daai oomblik het ek 'n hart vir gees en 'n liefde en al die goedes, maar dit is nog nie 'n passie nie. Die passie is 'n vuur wat in die brand gesteek word deur onreg. Die oomblik as my kind of enige ander gay of die hele gay gemeenskap verontreg word, dan word dit soos 'n passie, 'n vuur wat hier binne brand, wat ek nie kan blus anders as om uiting te gee daaraan nie. En dit is dit wat my dryf om dan teen my natuur, want ek is nog maar 'n skaam ouetjie, om so nodig te praat en te sê hierdie goed is. Wat die Bybel lees betref, moet ou gaan verstaan dat daar is twee soorte tekste. Daar is godsdiensttekste en gelooftekste. Gelooftekste kan ons redelik direk vat soos hulle is, want geloof gaan vir almal op alle plekke, alle tye presies dieselfde ding wees, né? Maar die gelooftekste is dit wat God vir ons gedoen het. Godsdiensttekste is dit wat ons vir God doen het. En dit is tydgebonde, kultuurgebonde, situasiegebonde en dis die dinge wat ek moet gaan kry. Vir my het dit gegaan oor op die ou einde, die beste is om nie net met 'n suiwer teks te werk nie. Daar staan dit en dis klaar en dis verby. Dit gaan vir my gaan oor beginsels. Wat is die rede waarom daai teks daar staan? Wat het God bedoel? Wat is dit? En dis soos ek kom sê, né? Ek kom sê, ek het nie gekom om die wet en die profete ongeldig te maak. Dit bly daar staan, maar ek het gekom om 'n volle betekenis te kan gee. Ja, dis baie. En volle betekenis is die beginsel daar, waar begin dit met ander woorde? Dat elke teks moet 'n beginsel hê. Nou, die grootste beginsel van die hele ding is, as ons praat van God se woord, wie is God? En as jy wil sê, uit sy woord uit, moet ou gaan soek, wat is sy woorde daaroor? En die beste te leer om dit van sê, kan kry, is toe Moses op die berg gesit het, die tweede keer. Met die kliptafels. Nadat hy nou die eerste gebreek het. Ek dink met vrees en wat ook al. En toe kom die Here verby en hy sê klomp goed vir my. Maar hy sê vir hom, ek die Here is barmhartig, genadig en lankmoedig, vol liefde en trou. Ek vergewe sondes en daarin lê die hele evangelie. Dis die kern van die, en alles wat ons hier van verstaan. Hy vergewe, maar hy gee ook dadelik daar iewers 'n uitkoms. Die sonder meer, nee. En dit het hy gegee in die Ou Testament, dit te offers en alles in die Nuwe Testament. Jesus en dat hy dan kom en met ander woorde, jy kan nie die Bybel gaan lees sonder jy weet wie is God, né? Wat is hierdie evangelie? Wie het die evangelie gebring? So, jy kan nie oor Gees gaan praat asof Jesus nooit gekom het nie. Ja, maar dis 'n baie, baie waar. Baie dankie dat jy saamgekyk het. Skakel volgende week in vir deel 2. Thank you for watching with us. Please tune in next week for part 2.